Reg, so kom ons dink 'n bietjie hieroor na. Wat doen jy as die huis waarin jy woon, en ek praat nie van jou huis met vier mure nie, maar jou hele samelewing begin kraak en dreig om in duie te stort? Wel, in die laat 19de eeu het een denker, Abraham Kuyper, presies hierdie vraag in die gesig gestaar en hy het vorendag gekom met 'n redelike verrassende en nogal radikale bloudruk. Jy sien, Kuyper het die spanning van sy tyd regtig gevoel. Hy het geskryf: "Die storie leer oor en duidelik dat ten leeste botsing nie uitbly nie." Dis nogal sterk woorde, né? Maar dit was nie net 'n dramatiese stelling nie. Dit was die polsslag van 'n hele era wat doodbang was vir 'n revolusie. Vir Kuyper was die probleem eintlik eenvoudig, maar ongelooflik diep. Die Nederlandse samelewing was vir hom soos 'n huis. 'n Huis wat eens stewig was, maar nou het die fondamente geskud en die mure het letterlik begin kraak. Dit was 'n huis verdeeld. Hierdie probleem het 'n naam gehad, die sosiale vraagstuk. Ja, dit het gegaan oor die onsekere lot van die werkersklas wat die oorgrootste meerderheid van die bevolking was. Maar dit was soveel meer as net armoede. Dit was 'n gevoel dat die hele sosiale struktuur onstabiel geword het en enige oomblik heeltemal kon meegee. So, die groot vraag is, hoe maak jy 'n krakende huis reg? Wel, in Kuyper se tyd was daar basies twee hoofgroepe kenners. Elkeen het met hul eie baie foutiewe bloudruk opgedaag en hulle kon absoluut nie saamstem nie. Goed, aan die een kant het jy die liberale gehad. Hulle het gesê, luister, die probleem is medies, dis nie argitektonies nie. 'n Bietjie pleisterwerk hier, 'n nuwe laag verf daar en alles sal weer reg wees. Hulle wou die basiese laissez-faire stelsel waar die mark homself regeer eintlik net so los. En dan, aan die ander kant was daar die sosiaaldemokrate. Hulle het basies geskree, die hele struktuur is vrot, breek die ding af en begin van vooraf. Hulle wou 'n totale revolusie hê. Maar wat as albei van hulle vereerd was? Dis hier waar Kuyper na vore tree. Nie as 'n dokter met 'n pleister nie en ook nie as 'n slopingsekspert nie. Nee, hy het homself gesien as 'n meesterbouer en hy het geglo albei kante kyk die eintlike probleem heeltemal mis: die fondamente. Sy plan was eintlik 'n radikale opknapping. Eerstens, en dis interessant, het hy met die sosiaaldemokrate saamgestem. Die probleem was argitektonies. Klein herstelwerkies gaan niks doen nie. Maar, en hier is die sleutel, hy het gesê ons moet onderskei tussen die dele. Daar is die goddelike ordonnansies, dis die ewige fondamente soos familie, gemeenskap en geloof. Die, het hy gesê, moet ons bewaar. Dan is daar die mensgemaakte struktuur, die gebrekkige liberale ekonomiese en politieke stelsel. Dit is wat ons moet herbou. Soos Kuyper dieper gekyk het, het hy besef hierdie hele debat oor lone en werksomstandighede was eintlik 'n soort rookskerm. Die ware stryd was nie oor geld nie, dit was oor mag. Die vraag was, wie mag die reëls van die spel skryf? Jy sien, onder die liberale stelsel het die skaal van geregtigheid swaar na een kant oorgehel. Politieke mag het aan net een klas behoort, die ryk satisfieds, of soos hy hulle genoem het, die tevredenis. Hulle het die regering gebruik, nie as 'n neutrale skeidsregter nie, maar as 'n instrument om hul eie posisie te versterk. En die sosiaal-demokratiese oplossing? Wel, dit was eenvoudig. Gryp die skaal en kantel dit heeltemal in die ander rigting. Gee alle mag aan die werkersklas om die bourgeoisie te onderdruk. Maar vir Kuyper was dit nie geregtigheid nie. Nee, dit was net wraak. 'n Soort omgekeerde tirannie wat die fundamentale fout in die stelsel heeltemal onaangeraak gelos het. So, as 'n staat wat deur die rykes beheer word, nie die antwoord is nie, en 'n staat wat deur die werkers beheer word, ook nie die antwoord is nie, wat dan? Kuyper se oplossing was eintlik nogal elegant. Hy het gesê, moenie soseer fokus op wie die staat beheer nie, bemagtig eerder mense van onder af om hul eie strukture te bou. Kyk, kapitaal het reeds 'n amptelike stem gehad deur die Kamers van Koophandel. Die was deur die staat erken en baie invloedryk. So, Kuyper se briljante idee was om 'n parallelle struktuur vir arbeid te skep, sogenaamde Kamers van Arbeid. Dit sou werkers nie net 'n stem gee nie, maar 'n amptelike, gelyke plek aan die onderhandelingstafel. So, wat is die regering se rol in hierdie groot opknappingsprojek? Volgens Kuyper is die staat beslis nie die meesterbouer wat die finale ontwerp dikteer nie. Nee, die staat se werk is om die stellasie, die steierwerk, te voorsien. Die staat skep 'n gelyke speelveld en sê dan vir kapitaal en arbeid: "Goed, hier is die gereedskap. Nou gaan bou julle self die huis saam." Op die ou end het Kuyper die samelewing voor 'n kruispunt geplaas. 'n Fundamentele keuse oor hoe ons verandering aanpak. En as jy daaroor dink, is dit 'n keuse wat vandag nog net so relevant is. Kies jy die pad van enquête, oftewel ondersoek? Dis die bo-na-onder benadering waar die elite die werkersklas as onmondiges bestudeer en dan oplossings van bo af op hulle afdwing. Of kies jy die pad van organisasie? Dis die onder-na-bo benadering waar mense as bekwame vennote sien en hulle bemagtig om hul eie oplossings te bou. En hier's die ding wat jou twee keer laat dink. Kuyper het hierdie idees 134 jaar gelede neergelê. Die taal het dalk 'n bietjie verander, maar die kern van die debat oor die rol van die staat en die mag van gewone mense, daai debat woed vandag nog net so voort. So, dit los ons met 'n vraag vir ons eie tyd, né? Wat is die regering se ware rol? Is dit om 'n voog te wees wat oplossings van bo af dikteer, of is dit om 'n argitek te wees wat gemeenskappe bemagtig om vir hulself te bou?